Iemand het jare terug gesê dat die doop soos 'n rooi lyn verdeling in die kerk bring. Mense is selfs uit kerke weggejaag omdat hulle as volwassenes gedoop is. In die vroeë kerk het die doop nie verdeling tussen gelowiges gebring nie. Daar is ook nie eers doopkategese gedoen voordat mense of families gedoop is nie. As iemand Christus as hul Here en Verlosser aanneem, is hy en dikwels sy huismense gedoop om hom as deel van God se familie te verwelkom. Die doop is gesien as 'n teken van jou verbintenis aan Jesus Christus en sy kerk. Paulus praat in Romeine 6 vers 1 tot 4 in diepte oor die doop, maar sê niks oor al die dinge waaroor ons vandag so verskil nie. Daar was in die jong kerk nog geen verskille oor groot en klein doop nie, want die doop is gesien as iemand se verbintenis aan die familie van Christus. Die doop se boodskap was dat jy in die dood van Christus gedoop word en dat jy deur Christus uit die dood sal opstaan tot 'n nuwe lewe. Die doop het in daardie tyd ons vasgemaak in die hart van die evangelie, dat daar verlossing en 'n nuwe lewe in Jesus Christus is en dat ons saam met hom en sy familie hierdie nuwe lewe moet leef. Wat dink jy sê dit as gelowiges met mekaar oor die doop beklei? Is ons verlossing in Christus nie baie belangriker nie? Moet ons nie eerder mekaar vind in ons redding en nuwe lewe in Christus en saam die goeie nuus van verlossing in Christus met ander deel nie? Ons redding lê nie in die doop nie. Ons redding lê in Jesus Christus. Ons moet dit met ander deel sodat hulle ook aan Christus verbind kan word. Kan die Here jou gebruik om hierdie goeie boodskap met ander te deel?